my ma is en was een baie groot Adelie van Rooyen fan. Ek weet sy het selfs haar hare begin stuis as Adelie van Rooyen toe sy jonger was. En het is genuine so lekker om haar hier te hê hierdie jaar by vanaf 13 Skouspel en om van haar songs te doen. Want soos wat ek sê, sy het so beautiful energie en wat my regtig verbaas is hoe humble die legendariese mense is. En ek dink ons jong kunstenaars kan baie leer by hulle. Ons het Annelie regtig eintlik op almal invloed gehad, van klein tot op haar musiek, was saam met jou, jy het saam met dit groot geword en alles so ja, dit is wonderlik om actually 'n dressing room met haar te deel. Dit is wow, a living legend. Ons het 'n konsert wat ek in my hele lewe gaan kyk het, was 1987, dis ek 7 jaar oud, dit is nie maar is blik sin. Dis 'n stadsaal en dit was 'n show gewees van Annelie van Rooyen met haar orkest. Dit is 'n ding wat sê dit nie ewig my pop sal bly. Bitterlik klein is ek al na haar liedjies begin luister. Dit is vir my ongelooflik om haar hier te sien my skat, want sy is vir my so 'n legende. En ek kan regtig nie een liedjie van haar uitsonder nie, want al haar liedjies beteken my so baie en is vir my ongelooflik mooi. Dit praat my hart en dis nie net musiek wat ek nou, dis musiek wat regtig met jou hart praat. Jy weet soos Sonja Harold, Erika Keesenkamp, is al die musiek waarmee ek groot geword het. En ook met Annelie van Rooyen, ek dink sy, jy moet elke seun op my ouderdom moes 'n plaat van haar gehad het. My ma het dit opgesit in die huis, toe ons in die huis gebly het. So ja, dit is my fantasties gewees en awesome gewees om Annelie van Rooyen te ontmoet ook. En in 'n verhoog met haar. Annelie van Rooyen is van die Afrikaanse legendes, soos André Swart, Guy Kost en al die mense. Wat in my oor die beste Afrikaanse musiek gehad. Ek op skool was, het my ma die plaat op versoek gekoop. Het op versoek sy derde snit was Semio. En Semio sy eerste koor sê, ek ry op 'n droomse rug. En ek het nog altyd gedink, dis die coolste ding om daai woorde as my motto in life te gebruik. En dis wat ek nog steeds doen. Ja, Annelie van Rooyen is natuurlijk een groot legende. Haar dromspeler, wat al die jare saam met haar getoer het, speel nou in my band. So dis op ons een lekker ding, weet so die generaties aangaan, gaan die music aan. So, thanks Annelie.